Gemeente, ons sing as toetreelied gesang 165 vers 1 en 2. Ek lees vir ons vers 2 en ons bly staan tot na die lofsang, vers 2. Dit is 'n opdrag van u Here dat almal hier u naam moet prys. Net deur u woord en gees, o Here, word ons die regte pad gewys. Ons sing u lof, o Koning Heer. Ons buig in eerbied voor u neer. Gesang 165 vers 1 en 2 as toetreelied. Susters, genade en vrede word u ryklik geskenk van God ons Vader. Heer Jesus Christus ons Here. En dit word menigvuldig deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, ons sing tot lof van die Here. Psalm 48 verse 1 en 4. Jy kan maar weer opstaan. Ek lees vir ons vers 4. Ons wil o Heer wat redding skenk, aan al u goedheid bly gedenk, as ons te saam is in u woning. Net soos u naam is, grote koning, so is u glans verskyning, die vyandse verdwyning, word aan die volkere bekend, tot by die aardse verste end. U hand wat nooit die kwaad gedoog, reis vol geregtigheid omhoog. Psalm 48, die toosjes beruim hem achter in die liedboek, verse 1 en 4.
Kom ons meet ons lewe aan God se wet volgens Exodus 20. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte, uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy, of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag niemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie, of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Ons sing nou Gesang 566 vers 2. Ek lees vir ons vers 2. Heer, vergeef my al my sondes, maak my hart opnuut weer skoon, dan sal ek geen onheil vrees nie, dan sal vrede in my woon. Gesang 566 vers 2. Gemeente van ons Here Jesus Christus, ons skriflesing kom vanoggend uit die Ou Testament en ons lees met mekaar saam uit die boek Genesis, Genesis hoofstuk 32 vanaf vers 22 tot en met vers 32. Die nog het hy, dit is Jakob, opgestaan en sy twee vrouens en sy twee persoonlike slavinne en sy 11 kinders gevat en deur Jabokdrif gegaan. Nadat hy hulle deur die rivier gevat het, het hy ook alles wat hy besit, laat deurgaan. Jakob het alleen daar agter gebly, en 'n man het tot dagbreek met hom gestoei. Toe die man agterkom, dat hy nie vir Jakob kan wen nie, het die man, terwyl hy met hom stoei, vir Jakob teen die heup geslaan, sodat dit uit potjie gespring het.
Die man het vir Jakob gesê, los my, want die dag breek. Jakob het geantwoord, ek sal jou net los, as jy my seën. Toe vra die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. Die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het teen God en teen mense 'n stryd gevoer, en jy het dit end uit vol gehou. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam. En die man vra, waarom vra jy my naam? Hy het vir Jakob net daar geseën. En Jakob het die plek Pniel genoem, want het hy gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien, en toch het ek nie omgekom nie. Net toe Jakob by Pniel verbygaan, het die son opgekom. Jakob het mank geblei aan sy heup, en daarom eet die Israeliete tot nou toe, nie die senuwee bondel wat aan die heup vaskom nie, want die man het vir Jakob teen sy heup geslaan, op die heup senuwee. Tot sover ons skriflesing, en gelukkig is elke mens, wat die woord van die Here hoor, en dit ook in sy of haar hart bewaar. Broeders en susters, voordat ons nou vanoggend in hierdie raaiselagtige gebeure rondom Jakob ingetrek word, kom ons sê net eers iets oor God self. Wie is God? Om dit so te vra, wat is God? En so kan ons maar net met antwoorde uit die Bybel kom, ons kan sê, God is almagtig. En dan bedoel ons daarmee, dat God soveel mag het, wat ons nie kan bedink nie, dat hy net kan praat, net iets kan sê, dan gebeur dit. God kan net die woord spreek, en die ganse heelal, waarvan ons slim mense tot vandag toe nog nie die uiteindes kon van bepaal nie. Hy kan net die woord sê, en dit alles ontstaan. As ons vanuit die Ou Testament eers praat, ons sal van God kan sê, dat hy op 'n plek woon, op 'n spesifieke plek, in die tempel in Jerusalem. Daar in die allerheiligste, daar is God teenwoordig, en daarom mag mense nie daar ingaan nie. Maar in dieselfde Ou Testament lees ons ook in Psalm 139, maar God is oral. God bly nie net in die tempel daar in die allerheiligste nie, hy bly in doodgewone mense se huise. Want Psalm 139 sê, God weet wanneer ek in my huis inkom en wanneer ek uit my huis uitgaan. God weet wanneer ek in my huis sit en wanneer ek opstaan. Hy is daar. Ken elkeen sy adres, want God self bly ook daar. Ons sê God is almagtig, en as ons mooi daaroor dink, en as ons dood eerlik met onsself is, is het net omdat ons die woord uit die Bybel uitkry, maar wat die woord almagtig beteken,
het ons nie 'n idee nie. Ons kan dit nie bedink nie. Nou kom die Nederlandse geloofsbelijdenis. En wat sê die Nederlandse geloofsbelijdenis oor hierdie God self, bietjie baie nader aan homself? Die Nederlandse geloofsbelijdenis sê baie nederig en saggies, dit is 'n enkelvoudige geestelike wese wat ons God noem. Hy woon in die hemel, hy woon op die aarde, hy woon in ons huise, hy is vandag hier. Ons gebruik die woord God so baie, dat daar nie meer 'n siddering by ons ontstaan, as ons die woord sê nie. Hoekom dink u sê die wet? Moenie my naam ydelik gebruik nie. Die wet dink nie eers daaraan dat iemand met God se naam kan vloek nie, want dit is wat ons dink die wet vir ons sê. Dis nie wat die wet eers vir ons sê nie, dit kom nie eers daarby nie. Die wet sê jy met siddering en ontzag God sê. Ons is by ons skrifgedeelte. Jakob was, om dit miskien bietjie te oordryf, maar Jakob was na sy hele menswees 'n bedrieër. Hy het die slegste reëls in die boek oortree, onvergeeflik sou ons mense sê. Hy was die tweede boetie van 'n tweeling. Esau is die ou boet. Maar toe hulle vader Isak bejaard raak en ook nie meer kon sien as gevolg van sy ouderdom nie, toe besluit Jakob om die testament te vervals van sy pa. Toe gaan Jakob na sy pa toe, wat 'n ete wat hy vir sy pa voorberei het, 'n opdrag wat Jakob eintlik aan Esau gegee het, maar hy het gestaan en afluister, en hy gaan berei self die ete voor, en hy doen hom voor, trek hom aan soos Esau. En met die ete, druk hy hierdie vervalste testament onder sy pa se hande, dat sy pa die vervalste testament moet teken. In die tyd van die Ou Testament is dit nie die vrou wat alles geërf het soos vandag nie. In die tyd van die Ou Testament, ook in die Nuwe Testament, was dit die oudste seun, in hierdie geval dan nou Esau, wat alles sou erf. Die ander kry eintlik niks, die oudste seun erf alles, want hy neem by die pa oor as die hoof van die gesin van die familie. Jakob doen hom voor as Esau, hy steel Esau se erfporsie by hom, want dis hoe Jakob is, sy naam sê, hy is 'n bedrieër. En nou kan ons goed dink, wat het toe gebeur, toe Esau terugkom. Soos die Bybel ook sê, het Esau gesê, as ek vir Jakob in die hande kry, maak ek hom dood. Jakob hoor dit, en Jakob, baie slim, vlug. Want Esau sou hom dood maak. Nou, na baie jare, nadat hy by sy oom Laban gewerk het, kom Jakob terug. Wat is in hierdie man se gedagte? Esau. Hy is nou op pad terug met sy vrouens en sy kinders en al sy besittings, want nou het hy homself ook as 'n ryk man opgewerk. Hy gaan terug na die land van sy geboorte toe. Hy gaan terug na die land wat hy met 'n valse testament aan homself laat bemaak het. En wat is in sy agterkop?
Esau. Wat gaan Esau met hom doen as hy nou in die land aankom? En baie slim, as jy gaan kyk na die gedeelte vooraf, ons skrifgedeelte, stuur hy vir Esau allerhande groot geskenke, en hy sê vir die veewagters, as julle my broer Esau raak loop, sê vir hom, dis jou broer Jakob wat op pad is, ek kom in vrede, ek stuur vir jou geskenke. In hierdie oomblik van Jakob se lewe, is daar net een saak in sy gedagte en op sy gewete, dis sy broer Esau. En dan kom ons by die aand, laat hy sy vrouens en sy kinders en die laaste van sy besittings deur die Jabok rivier, Jabok dal deurgaan, en hy bly alleen agter. Want Esau is naby. Esau weet hy's hier. So as Esau dan nou kom om hom dood te maak, dan is sy vrou en kinders, vrouens en kinders ten minstens gespaar. En dan as dit nag is, soos Jakob gedink het, val Esau hom aan. En Jakob veg vir sy lewe. Hy veg vir sy gesin. Hy veg vir sy voortbestaan. Al het hy nou verkeerd in die verlede gedoen. Al besit hy verkeerdelik hierdie land. Maar hy veg met alles in hom. Kom ons stop net hier. Waarmee is ek en u elke dag besig? Ons leef op hierdie gebreekte aarde. En ons is elke dag, elkeen van ons, is ons maar elkeen besig met ons eie gespook en gespartel. Omdat ons toekomsgerigte mense is, terwyl ons hier sit, begin ons dink aan vanmiddag, begin ons dink aan morgenoggend, as almal weer moet werk toe gaan, en die kinders moet skool toe gaan, dis 'n gespook en 'n gespartel om liggaam en siel by mekaar te hou. Dis 'n gespook en 'n gespartel as daar nie meer genoeg geld in die bankrekening is nie. Daar's bekommernisse in ons huisgesinne. Daar staan siekbeddens in ons huisgesinne. Ons is almal in 'n worstelstryd, want hierdie wêreld waarin ons bly, is 'n stikkende en gebreekte wêreld, en dit is waarop ons aandag gevestig is. Jakob veg vir sy lewe. En dan gebeur iets eienaardigs. Esau, soos Jakob dink, hou hom bietjie swakker as Jakob. Want hierdie man kry nie vir Jakob oorrompel nie. Dan slaan hy op die heep, heep spring uit pootjie. Maar uiteindelik sê hierdie man vir Jakob, los my nou, want die dag is besig om te breek, hulle het die hele nag lank geveg, los my nou. En dan sê Jakob vir Esau, ek sal jou net los as jy my seën. Want as Esau hom nou seën, dan kan Esau nie môre terugkom en dan kom vergelding eis nie. Dis hoekom Jakob staan op die seën, seën my, sodat as ek en jy môre mekaar in die dag lig sien, dat jy nie met ander stories kan kom nie, dan is sake tussen ons uitgesorteer. Nou vra hierdie man, wat Jakob dink is Esau, wat is jou naam? En die mens kan seker jou maar net indink, met watse sarkasme Jakob hom antwoord. Hy sê, my naam is Jakob.
My naam is bedrieër. Dis wie ek is, as jy dit dan nou uit my mond wil hoor, dit is wie ek is. Ek en u, wat elke dag stoei en worstel met hierdie lewe, met hierdie stikkende wêreld, kan een van ons opstaan en sê, ek het tot nou toe met hierdie wêreld, met hierdie stikkende wêreld gestoei en ek het ongeskonde daarvan afgekom. Nie een van ons kan nie. Ons almal val langs die pad. Ons almal smee vuil in hierdie vuil wêreld. Ons almal tel letsels op soos wat ons in hierdie wêreld stry. Jakob, soos hy dink, staan voor Esau en hy sê vir hom, jy weet wat is my naam, my naam is Jakob, ek is 'n bedrieër. Ek het ook letsels aan my, nie net nou my heup nie. Ek het ook letsels aan my siel en my gees. Ek is maar net Jakob. Toe sê hierdie man vir hom, hierdie figuur, jy sal nie meer Jakob genoem word nie. Van nou af is jou naam, 'n edel naam, Israel. En toe besef Jakob, sy stryd is nie teen Esau nie. Ja, hy het Esau bedrieg, maar sy stryd is nie teen Esau nie. Jakob staan met sy hele menswees, met wie en wat hy is, staan hy voor God. Die woord wat ons met groot ontzag moet uitspreek. Ek en u spook en spartel, ons sit by siekbeddens en ons bid om lewe, om gezondheid. Ons spook elke dag deur om die balie van die voordeur af weg te hou. Ons het bekommernisse, slegte goed gebeur met ons. En dis waar ons aandag gevestig is. Terwyl ons in die proses alles so misloop. As ek by 'n siek bed sit en bid, dan staan ek voor God. As ek in hierdie wêreld besig is om te roei en te stoei, dan is ek mens voor God. Maak nie saak waar ek kom nie, in die kerk en by my huis, is ek maar net mens, soos ek is, voor die Almagtige. Dit trek nog hulle mense aandag, as jy voor die kruis op Golgotha gaan staan, en daar sien dat die Almagtige om ook daar effen swakker as mense hou. Want die Here Jesus het gesê, ek kan net die woord spreek en my Vader sal die hemelse leerskare stuur. Maar hy hou hom swak. Hoekom doen hy dit? Net so dat God se kinders met sy bloed, met God se bloed aangeraak kan word, omdat God vir ons en ons kinders sê, jy behoort aan my.
Dis die grootste voorreg wat ouers kan hê, om wanneer hulle kindjie tot sy verstand gekom het, te kan sê, jy is gemerk met die bloed van Jesus Christus. Waar jy ook al gaan, wat ook al op jou pad kom, jy kan net in jou voorkop vat en weet, ek is mens voor God, en daarom het ek rede om, soos die ou vertaling sê, 'n baie mooi woord wat in onbruik geraak het, ek is 'n welgeluksalige mens, ek behoort aan die Here. Mag elkeen wat 'n oor het, tog goed hoor. Amen. Broers en susters, sal jy asseblief opstaan vir die geloofsbelydenis? Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Broeders en susters, ons slotgesang is gesang 190, dit is 'n lofgesang, kom ons sing dit hartlik saam, gesang 190, die eerste en die tweede strofe ten slotte. Ontvang die seën van die Here en gaan in vrede. Die liefde van God ons Vader, die genade in Jesus Christus ons Here, en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees, bly met u elkeen. Amen.